duif ons trek in week 6 met ons stiervreugde reeks saam met Barnabas en Paulus. Waaroor gaan die gesprekstema's en die thema's vir hierdie week? Susan, hallo, baie dankie. Gaan het goed met jou? Gaan goed, dankie. Ek is blij. Susan, hierdie week focus ons op Barnabas se lewe as 'n gestuurde wat lig gereis het. Die teenoorgestelde seker van gestuurde is gearriveerde. Barnabas het nie gearriveer nie, hy was gestuur. En een mens moet oor Barnabas se stuurrekord 'n klompie brokkies by mekaar sit en dan in verwondering jou hande saamslaan oor hierdie kolos, hierdie reus van 'n apostel. Apostel beteken gestuurde. Oor hierdie gestuurde wat so baie kante van Jesus Christus gewys het. En Susan, ek moet nou eers oor 'n ou stuur uitdrukkingkie gesels. Is vir my so mooi, maar hy staan so uit Barnabas se lewe uit op. Hy verpersoonlik dit 100%. Die ou Britse sendeling in Afrika, Charles Stad, hulle het hom C.T. Stad genoem, hy is in 1930 oorlede, het hierdie uitdrukking gemunt. Hy het gesê, die lig wat die verste skyn, skyn die helderste thuis. Die lig wat die verste skyn, skyn die helderste thuis. En dit is vir my so wie Barnabas en Paulus voor die Here was. Of Barnabas nou ver lande besoek het, en of hy sy collega's bemoedig het, en of hy met Petrus en Jakobus redeneer het, dalk vir Timoteus reggehelp het, Jesus' lig het altyd uit sy lewe en uit sy woorde uitgeskyn. Barnabas was nie so gekwel oor die uithoeke dat hy nie in die gemeente rondom hom deelgeneem het nie. Hy was ook nie so behept met hulle self en hulle klein kerkie dat hy niks met die uithoeke te doen gehad het nie. Hy het hier en daar ver, na binnen en na buiten, Jesus se lig altyd helder laat brand. En dis 'n skaars kombinasie. Een mens kry baie maal en meeste van die tyd iemand wat in een rigting spesialiseer. Barnabas was die totale pakkie. Barnabas was die eerste sendeling wat amptelik deur die eerste Christelike gemeente uitgestuur is. In Handelinge 11 lees ons hierdie mooie storie. Hy is na Antiochië in Sirië toe gestuur. Omdat daar in Antiochië in Sirië baie mense gelowig geword het na Stefanus se dood, nadat hulle begin vervolg is. En 'n mens wonder hoekom hulle vir Barnabas gestuur het. Hoekom hy? Daar was waarskynlik baie redes, maar wat uitstaan in sy baanrekord is dat hy geliefd en toegewyd en ongeërg oor besittings was. Met ander woorde, lig gereis het. 'N mens wonder ook hoekom in Antiochië, hoekom het daar baie mense gelowig geword? Voordat Barnabas daar aangekom het. En hierin as 'n mens daaroor vra, dan kan jy sien hoe wonderlik werk die Here en hoe duidelik voorsien hy. Dit was nooit Barnabas of Paulus of Jerusalemse storie nie, dit was die hele tyd Godse storie. God het die een geblei wat deur Jesus en deur die Gees en deur ouens soos Barnabas die wêreld bly lief het. Na Stefanus dood en die vervolging in Jerusalem het gelowiges Antiochië toe gevlug met die evangelie, maar Susan, daar was ook 'n probleem. Hulle het ongelukkig net Jode gaan bedien. Hulle het gedink, dis net Jode wat tot bekering kan kom. En hier is 'n prachtige kleiner verhaaltjie in die groter Barnabas sage. Daar was in Antiochië se gemeente, 'n klompie gelowiges, Lukas noem hulle sommer net sommige ander. Hulle het uit Libië in Afrika en Cyprus uit die Middellandse See uitgekom en hulle het Jode en heidense Grieke bedien met die woord van die Here. En nie net soos die uit Jerusalem het wat net Jode bedien het nie. Hulle was swaar gewigte vir Jesus. Hulle was ook sonder 'n naam, kosbare gestuurdes, maar hulle het nêrens op 'n groot voorblad verskyn sodat die wêreld van hulle kon kennis neem nie, net soos Barnabas in sy lewe. Dit is so duidelik dat het vir Barnabas oor Jesus gegaan het, oor die uiteindes van die wêreld, oor die skape wat versorg moes word. Alle gelowiges, Susan, bly gestuur. Ons is allemaal gestuur. Susan, was daar iemand wat vir jou as so gestuurde vir die Here beïndruk het? Verseker, Duif. Ek het so 'n paar jaar gelede reeks gedoen met ons kinders by die kerk oor sendelinge, né? En daar was 'n vrou wat ek gedoen het en haar naam is Mary Slessler. En sy het nogals in swaar omstandighede groot geword. Haar storie speel af in 1848, is sy gebore in Skotland. En sy kom uit 'n huis uit wat werklik, hulle was arm mense. So arm,
dat sy van kleins af af school geloop het en gewerk het. Maar die een positieve van haar story is, haar ma se liefde vir die Here. Haar ma se liefde vir die Here was aansteeklik. En Mary kon nie anders as om ook lief te raak vir die Here nie. Sy het saam met haar ma kerk toe gegaan en so regtig 'n diep verhouding met die Here gekweek. Een dag by die kerk, toe kom daar 'n sendeling uit Afrika om vir hulle te vertel van sy werk in Afrika. Dit was David Livingstone, daai bekende David Livingstone. En Mary was totaal aangeraak. Sy kon nie anders as om te wil beweeg nie, te gaan doen nie. Aan die brand geraak, amper kan 'n mens sê. Vreesloos. Hierdie vrou ongetroud het net besluit, ek moet gaan, ek moet deel raak hiervan. En sy is op 'n boot Afrika toe, Nigerië toe, en daar het sy deel geword van 'n sendinggemeenskap. Dit was in hulle hoofstad in Nigeria, was haar sendinggemeenskap, en soos 'n dorpie op sy eie, en sy daar gaan bly, sy die taal van die mense leer ken. Maar heeltyd was sy asof sy nie, dis nie genoeg nie, sy doen nie genoeg nie, het sy gevoel. En sy het vir die mense in haar span begin sê, maar ek wil verder gaan in Nigerië en ek wil dieper tussen die mense kom. En hulle het haar afgeraai en van gesê, dis te moeilik, dis te gevaarlik, vrou alleen. Daar is nog kannibalisme gewees in daai tyd, so dit is werklik 'n gevaar vir haar. En dan sy vir die mense gesê, vir wie moet ek bang wees? Ongelooflik, né? Vir wie moet ek bang wees? Sy was vreesloos vir die Here, wat eintlik mens wil amper sê, dalk te erg, maar tog het sy dit gedoen. Sy het dan ook gesê, ek is op 'n koninklike sendingreis. Dinge het gaan aan die kere, en so het sy dan gegaan. Sy het dieper in Nigerië ingegaan en tussen die mense gaan woon, op die platteland. Wat baie moontlik nog nie 'n sendeling gesien het nie, wat baie moontlik nog nooit die evangelie gehoor het nie. Sy het tussen hulle gaan bly. Sy het gaan leef soos hulle leef, in hulle tipe huise gaan woon, hulle tipe kos geëet. En ek sou dink, sy het deel geraak van 'n gemeenskap. Nee, mense het haar leer ken, haar persoonlikheid leer ken. En sy het baie goed verander in hoe die mense dink oor die lewe. Groot verskille gemaak. En ek dink, dis daai baie bekende sê ding wat ons het, hulle raak lief vir haar en hulle raak lief vir haar God. Dis eers vir haar en dan vir haar God. En dis presies wat hier gebeur het. Mary het aan die einde van die dag haar hele lewe spandeer vir die Here in Nigerië. Voluit gegaan vir die Here. Vreesloos gegaan vir die Here. En as ek nou duif aan Barnabas dink, né, en hierdie gestuurdheid, dan was Mary verseker vreeslose gestuurde van die Here. Susan, is dit nie baie maal die geval? Baie dankie vir Mary se storie, maar is dit nie baie maal 'n moeder wat lief is vir die Here of 'n ouma wat 'n sendeling kweek sonder dat hulle dit weet in daai gesin nie? Baie dankie vir haar storie. Julle kan nou lekker gesels in julle klein groepe, daar's uitgewerkte gesprekstemas en geniet dit. Ja, en onthou, vir elke week is daar iets interessants en iets nuuts in hierdie uitreikkwartaal. Hark dit nader en werk dit deur. Mooi week vir jou.